Het jy vesel nodig om 'n gesonde spysvertering te hê? Het jy vesel nodig om 'n goeie stoelgang te hê? Die antwoord is nee. Hoe verstop jy 'n pyp? Jy druk dit vol tou. So vesel verstop jou eintlik. Poliepe gee probleme. IBS en ander probleme soos spastiese dikdarm word juis veroorsaak deur plante, planttoksines en hierdie vesel wat geen nut het vir jou as jy gesond eet nie. Wat bedoel ek? So vesel het 'n nut vir jou as jy alkohol gebruik en as jy hoë koolhidrate neem, dan kan vesel jou buffer teen die aanslag van die suiker en van die alkohol. Maar jy het nie vesel nodig om te eet nie. As iemand vir jou sê jy het die vesel nodig om jou darm te voed met die voedingsstowwe, dit is nie nodig nie. Ek het 'n ander video daaroor gemaak, beta-hydroxybutyrate. Die karnivoor dieet voorsien dit in die vorm van ketose en dit is die voeding vir jou spysvertering. WhatsApp my, karnivoor keto word coaching. My nommer is in die bio.